Goeiemôre op hierdie dinsdagochtend, die 4 augustus, dit is nou so net na 20 voor 10 ochend. Dit is nou vir my voorreg om ook hierdie weekse katekisasiewerk weer met julle te mag deurgaan. De ouers ook hiervan deel is, dankbaar dat we ouers ook hulle belofte nakom, ook om toe te sien dat ons kinders, al is hulle nou al groot in die hoërskool, kinders steeds hierdie werk wat ons hier probeer doen, ernstig opneem, en dat hulle ook as deel van die doopbelofte nog steeds wil nakom voor die Here. Net ietsie meer daaroor sê, kom ons saam eers die naam van die Here aanroep. Onse Vader wat in die hemel is, ons dankie dat U vir ons die God van die verbond wil wees. Ons dankie dat U ook U beloftes nakom, U wat getrou is, U wat regverdig is, U ook 'n God wat voorsien. Dan besonder het U ook in Christus voorsien, Hy die plan wat U gemaak het, dat daar 'n middelaar vir ons kon wees, ons verlosser. In hom kom ons ook hier by mekaar en doen ons hier die werk, is ons hier 'n kerk van U. Mag dit in hom alleen wees. Ons bid dat U met elke jong mens sal wees, dat U hulle ook in die skole in hierdie uitdagende tyd naby sal wees, waar baie skole ook nou weer gesluit is en soveel onsekerheid bestaan, soveel vrae, afwagting vir wat vorentoe nou moet gebeur. Mag U ons in die tye sterk maak, sterk in die geloof. Dit is al wat ons in so 'n tyd staande kan hou. Want wie dink om op sy eie krag staat te maak, loop verseker op 'n afgrond af. Ons bid ook dat U met ons ouers sal wees, ouers wat saam met hulle kinders hierdie pad moet loop. Wees ouers ook naby. Ook in dit wat ons probeer om hier te doen, mag U seënende hand ook daarop rus. Mag U ons sterk maak wanneer ons swak is. Maar ons dankie ook vir die belofte U krag in ons swakheid volbring word. Wanneer ons swak is, dan is U sterk. Mag dit ook by vandag se les dit wees wat vir ons kosbaar is, wat vir ons uitstaan om Christus ontwil. Amen. Wil graag, ons het nou verlede week geen les kon hê nie van die omstandighede wat ek wel tog met julle duidelik gemaak het. Ons het dus 2 weke gehad om nou les 6 se vraag te hanteer en moet sê ek die volgende maar bietjie terugvoer met gemengde gevoelens. Een partij van julle, wat ek agterkom, doen regtig hulle bes, maar dit is mos nou nie moeilik om agter te kom wanneer iemand maar net afskeepwerk aangestuur het. Sal net op die WhatsApp boodskap ook 'n bietjie meer klem daarop lê. Maar hier is van julle wat regtig afgeskeep het hierdie 2 weke. As dit so aangaan, dan sal ons dit later maar verder hierdie deel met mekaar ook hanteer. Ja, dit wat my ook hartseer maak, is dat ek agterkom opnames, die video's, is harde werk, baie voorbereiding gaan hierin en dan is daar min wat daarna kyk. As 'n mens net na die video's sou kyk, dan is die vraag ook reeds eintlik geantwoord. Maar as jy die video eenvoudig nie kyk nie en die handboek word nie behoorlik geraadpleeg nie, vrye mens en aardige antwoorde hierdie week deel van die pakkie was. Ek hoop ouers luister ook hierna, dat
dat ons nie op die trant elke antwoorde vrede kan wees. En julle ander wat vir goeie antwoorde gegee het, dit klink nou so negatief, maar daar is ander wat regtig hard gewerk het, mooi geantwoord het. Weereens, ons doen dit nie vir mekaar, of ons doen dit nie vir ons ouers nie, ons doen dit vir die Here. Die Here ook gee dat julle harde werk, waarmee julle ook volhard, dit ook geseend mag bly. Ek wil graag voor ek by vorige les, week 6, noem ons nou maar dit, ons al die weke so af, ons is vandag by week 7, by week 6 se werk gaan uitkom, wil ek maar net weer hierdie besondere skyfie ook aan julle wys, want ek dink, dit kan een mens nooit genoeg benadruk nie, hoe ek my Bybel lees, praat baie ook rondom hoe ek my katekisasie werk gaan hanteer. Daar moet een bepaalde ingesteldheid wees, voorbereiding wees, en as ek my vraag wil antwoord, regtig dit erns doen, dat ek na die tyd ook regtig mooi daaroor weer kan nadink, wat het ek nou eintlik geskryf, wat is nou eintlik dit wat vir my uitstaan, dan wil ons praat van nabetrachting, ook by katekisasie, en dan nou die laaste is dat ek dit werklik my eie maak, toe-eiening, ek moet werklik sê, ek is deel van hierdie werk wat ek hierdie week gedoen het. By ingesteldheid is ek maar waar ons die klem wil op plaas, ek doelgerig met afwachting, ontvanklik, biddend, dankbaar, met waardering, dat katekisasie werk sal doen. Ons weet ons werk hier met ernstige dinge, dis oor die woord van die Here, ons praat, hoor die Here met ons praat. Ons praat nie maar net oor sy woord nie. Hier gaan dit die Here self wat aan die woord moet wees. Kom ons kom by verlede week se vraag, die 6. Ek gaan maar soos in die verlede antwoorde wat ek gekry het, weer gaan ek het nou seker 90% se antwoorde teruggekry, maar soos ek sê oor halte van party se antwoorde ek nie gerustheid in my hart nie. Wilke se antwoord het gekry, Drieke se antwoord het gekry, Prismarie het ek gekry, Andries het ek gekry, Zaan se antwoord is hier, Hy se antwoord is hier, Janel se antwoord het ek, en ook aan Madrei antwoord het ek ook. Madrei, dank ek sien, jy het nou weer bietjie ingehaal, jy was bietjie agter, Week 5 het ek wel ook ontvang, kan dit nou nie vandag paard hanteer nie, maar as daar iets is wat jy by week 5 dalk nou nog nie verstaan het nie, ek het nie in besonderhede nou nog daardeur gegaan nie, jy moet my praat. Ja, ek gaan party antwoorde nie voorhou nie, want soos ek sê, party antwoorde is voor het, dat ek eintlik daar nie die verleentheid wil stel oor die antwoorde wat party vir my het nie. Kom ons die eerste vraag antwoord. Watter plan het God gemaak vir die vereffening en betaling van ons skuld? Is net God wat so 'n plan kon maak. En as ons na die handboeke ook kyk, gaan dit daar oor dat God iemand voorsien het om vir ons skuld te betaal. Ander woorde gesê, ons praat van 'n borg. Iemand moes vir ons borg staan. Borg te staan is, wanneer iemand sy skuld betaal word. Borg is iemand wat, en hier is nou zulke sy antwoord, 'n borg is iemand wat aan die skuldeiser 'n waarborg gee, en namens my, in my plek sal betaal, as ek nie kan nie. Dit is precies die plan wat God ook gemaak. Hy het iemand voorsien, plaasbekledende persoon het in my plek kom staan, en wat homself geoffer het. Dit is net God wat so 'n plan kon maak. Hy het hierdie reëling getref. Dit is hoe God ons verlos het. Ons as mense kon nie so 'n plan, so 'n voorwaarde teenoor God stel nie. Was God se eie plan.
Oké, jou antwoord is baie mooi hier. Chris Marie, jou antwoord is glad nie reg nie. Gaan kyk asseblief weer daarna. Staan nie mooi jou antwoord nie. Andries, God wil dat daar aan sy geregtigheid voldoen word. Daarom moet ons of deur onsself of deur 'n ander ten volle betaal. God alleen kan ons sonde vergewe. Dit is jou antwoord is baie mooi vanuit die katekismus gaan leer. Jy ook sien hoe God alleen hierdie plan kon maak. Self of ander kon nie ten volle betaal nie. God alleen kan ons sonde vergewe. Misaan, sy het eintlik by die eindpunt van die plan gekom, haar is nie verkeerd nie. Here het sy eniggebore seun ons toe gestuur, sterf vir ons sondes. In wese is Misaan se antwoord reg. En hy het ook dit mooi gesê, sy sê dat God se plan was, dat ons eers moet besef hoe nodig ons verlosser het, en dis ook hoe die katekisme saamgestel is, baie mooi Janai, dat ons moet besef dat niemand, nie eers onsself vir ons sondes kan betaal nie. In die woorde, sy het nou nie gepraat oor die plan wat God gemaakt het nie, maar daarin leidende antwoord is heeltemal reg. Jylle het die vraag glad nie geantwoord nie. Adrei, God wil dat daar aan sy geregtigheid voldoen word, daarom moet ons of deur onsself of deur 'n ander volle betaal. Adrei, jy kom achter die deel dat wat God dan nou wel gedoen het, God 'n plan gemaak het, die in God so reëling kon tref, is dit wat in jou antwoord nou ontbreek, dat dit God se eie plan was. Hoekom moet ons nie meer diere offer, soos in die Ou Testament nie? En weer hierby zulke, in die Ou Testamentiese tyd is daar talle en talle offers gebring om versoening te bewerk. En by julle ander het julle dit ook wel reg, ek sien Chris Marie nie kort geskryf het, was 'n voorafskaduwing. Nou die voorafskaduwing, hierdie offers in die Ou Testament, was natuurlik 'n voorafskaduwing van die groot offer wat Christus sou bring. Sonder die vervulling van Christus, teken hierdie diere offers niks. Diere wat nie eers weet wat sonde is nie. In ander woorde, ons kan nie sê dat die diere offers op die einde werklik ten volle ons skuld sou kon betaal nie. Andries het ook hier geskryf, God wil aan geen ander skepsel die straf wat ons gedoen het, straf nie. Mooi lees wat hy hier skryf, die eerste wil God aan geen ander skepsel die straf wat die mens gemaakt het, geen nie, ten tweede, kon geen gewone skepsel die las van die ewige toren van God in die sonde dra, ander skepsels daarvan, verlos nie. Misaan het dit ook mooi geantwoord, sy sê in die Ou Testamentiese tyd is daar talle offers gebring om versoening te bewerk, slegs 'n voorafskaduwing, groot offer wat Christus sou bring, sy sê dit ook baie duidelik, dat die diere weet nie eers wat sonde is nie. Hy het dit ook so geantwoord, die diere weet nie eens van sonde nie, hulle het in die Ou Testament diere geoffer, omdat dit 'n voorafskaduwing was, groot offer wat Christus sou bring. Dit staan alles net in sy skaduwee, Janelle het dit ook hier goed geantwoord, slegs 'n voorafskaduwing van die groot offer wat Christus sou bring, sonder die vervulling van Christus, beteken dit niks. Maar reg, Adrei het Hebreërs 10 vers 4 net hier aangehaal, dat diere nie eens weet wat sonde is nie. Nou weet ons in die Ou Testament was die diereoffers wel gebring, maar na Christus sy bloed vir ons gegee het, geen dier meer nodig sy bloed vir ons moet vloei nie. Wat die drie eienskappe moet ons middelaar hê? Kan by hy moet 'n waarlik egte mens wees, dan volkome mens, sondelose mens wees, dan moet regverdig wees, moet ook waarlik God wees. Dis maar dit ook reg, moet waarlik mens wees, sondelose mens, waarlik God. Ook het dit ook heeltemal reg. Drie, waarlik volkome mens, sondelose mens, waarlik God. Andries is 'n ware regverdige mens,
ons ook sterker as alles skepsels, wil het dezelfde tyd ware, God moet wees. Verdig, Andries het jy eindelijk dit mooi uitgelig, daarin lee ook Jezus' sondeloosheid, dan kan ons hom verdig noem. Jan het het ook heeltemal reg, waarlik echte mens, sondeloose mens, waarlik God, so ook Janel, het het sê het heeltemal reg, die drie eigenskappe, Vader het het ook reg, hier het julle allemaal dit baie mooi geantwoord. Waarlik mens, sondeloose mens, is ook waarlik God. Dis die drie eigenskappe, skrifbewyse. As praat van een skrifbewys, dan bedoel ons, waar staan dit in die Bybel? Skrifbewyse kan jy aanvoer dat Christus waarlik God is. As ek kan begin by Mizaan, sy het die hele paar skrifgedeeltes hier, Jesaja 9 vers 51, Jesaja 7 vers 14, Johannes 1 vers 14. As ek dan ook kan kom by zulke, sy het die skrifbewyse ook vir uiteengesit, punt wat vir ons gebore is, wat genoem word, sterke God, ewige Vader, Jesaja 9 vers 51, hy is Immanuel, hy is die God met ons, Jesaja 7 vers 14, ewige woord wat by God was en self God was, het vlees geword, Johannes 1 vers 14, hy was in die gestalte van God, Filippense 2 vers 5 tot 6, hom woon al die volheid van die Godheid lichamelik, Filippense 2 vers 9, Petrus wat ook bely, is die Christus, die Seun van die lewende God, Matteus 16 vers 16, Thomas, en wat eers nie wil glo nie, erken dit, Here en my God, is 20, is 28, baie mooi zulke, dit is baie volledig, as ek dan kom by Andries, is nou vraag 4, die heilige evangelie, wat God self aanvankelijk in die paradijs bekend gemaakt het, met ander woorde, dit is so Andries, maar ons praat nou van spesifieke plekke in die Bybel, dit gaan nie net oor die heilige evangelie nie, jy het eintlik hier net die katechismus aangehaal, wat nie verkeerd is nie, dit reg aangehaal, soek spesifieke plekke in die Bybel, waar dit duidelik is, dat Christus, God is, en vandag later, weer daarby kom. Adrei, het by vraag 4, 5, hier het sy eindelijk maar net vraag 3 se antwoord herhaal, nie heeltemal die antwoord van die vraag is nie, so het Janelle ook, sy het eindelijk maar net die 2 vraag herhaal, wat nie die echte antwoord is nie, ek hoop nadat ons met daar gepraat het, oor wat er plek in die Bybel, daar na Christus as God verwys word, ek sal verstaan. Jansen het ons die skrifbewyse aangehaal, Andries het ons oor gepraat, Zulke het ons oor gepraat. Chris Marie, sy het nou 1 Daniel 7 vers 13, nie gecontroleer nie, maar een plek is waar dit wel ook een skrifbewys is, Marie dan, sy ook reg na ons meer skrifbewyse daar gee. Is reeds meer skrifbewyse gegee. Vraag 5, om die verskillende fases van die genade verbond op. Ons, kyk ook maar na die handboek hier, ek het ook voordat ons kan opneem het ook weer daarna gekyk, ek dink die handboek hanteer hierdie saak baie mooi, wat sy 77 gaan het oor Godse verbondse handelinge, en dan word daar baie, baie volledig rondom die verbond van die Here gehandel, verskillende fases ook van die genade verbond, alles begin by die vrederaad van God, die aard van die verbond, die werkverbond, kom by die fases van die genade verbond, laat sy 80, hoe dit eerst met Adam opgerig was, met Noach, met Abraham, Moses, by die nieuwe verbond, Straanse Bybelstudie, julle ook na sal kan kyk, het ons, baie probeer om baie volledig rondom die nieuwe verbond te handel. Nou word ons moet sien hoe die verbondsbedieninge vir verskillende fases gegaan het, voordat ons by die
nieuwe verbond kan uitkomen. Hij heeft ook hier gewys hoe dit met Adam, met Noach, met Abraham, met Moses besluit was. Chris Marie het gaan by die vredesraad van God, die aard van die verbond, die werkverbond, die genadeverbond. Dit het nie die opskrifte aangedui, is nie heeltemal die basis waar deur die genadeverbond gegaan het nie. Ook het die geskrywe eers met Adam opgerig was, met Noach, met Abraham, Moses, helemaal reg, zulke, en dan Andries, hy het net gesê, vervolg nieuwe verbond, na die hemelvaart van Christus en die uitstorting van die Heilige Gees, na die verbond opnuut met alle volke, afgesny hier, ek neem aan, dit is, die volke seker nou maar weer opgerig, teken van die verbond is die, van die. Hier kan ek nou nie sien wat jy geskryf het nie. Woord van bloedige iets. Hy het ook afgesny. Kyk maar net weer daarna. Die Zaan het hier so geskryf, die verskillende fases, vraag 5, met Adam, met Noach, met Abraham, met Moses. Hy het ook gepraat van die vrederaad van God, en dan die bladsy ook onder afgesny. As jylle foto's neem, maar asjeblief, mooi kyk, dit ook kan kry, want dit help nou nie antwoord sny af, en kan ek om ook nie sien, want ek kan sien, sit hier iets van die aard van die rest is nou nie. Dan Madrei, hier so by vraag 5, die verskillende fases, daar in die gunst en die mens, ons is dit onbegryplik, maar dit word duidelik as ons lees, die heilige drie enige God, self beraadslag, beskryf sy nou wat die regte en verpligting is en die aansluiting en opgerig. Adra, jy antwoord eintlik maar wat die wese van 'n verbond is, maar ons praat hier spesifiek meer oor die basis van die genadeverbond. Ons kom by die volgende vraag, die werkverbond, met wie was die werkverbond opgerig en wat het dit gehou? Dan sien ons, dis met Adam opgerig, soos wat Madrei dit hultemaal wegstel, en dat God is met die mense die paradijs geleef het. Dit was die twee partye, God en Adam. Adam was die geestelike hoof, en ook die dierlike hoof van die menslike geslag. Hierdie verbond, met ander in hierdie werkverbond, het God die eis gestel, die mens om sou dien en volgens sy wil sou leef, dan sou God aan hom die ewige lewe gee. Dit is dus langs die weg van gelowige, gehoorsame werke, sou die mens die ewige lewe ontvang. Daarom word dit ook die werkverbond genoem, soos wat ook dit heeltemal hier tereg antwoord. Hierdie verbond sluit dus aan by die natuurlike lewe van die mens, wat hom bring tot die ewige lewe. My mooi zulke, dis heel volledig. Madrei het gesê, Adam, mens moes omsien na die aarde en luister na God, sy moeds en moenies, die opdragte, dit te voldoen, vader skenke terugkomst. Madrei het eintlik baie mooi greep in hierdie antwoord. Die Zaan, in hierdie verbond het God die eis gestel, mens om sou dien volgens sy wil sou leef, en dan sou God aan hom die ewige lewe gee. Mooi Mizaan. Andries, is in God en Adam opgerig, dierlike en geestelike hoof van die mens, dis nou Adam. Mens moet God dien en volgens sy wil leef, dan sou God aan die mens die ewige lewe gee. Mooi Andries, jy die kern daar raak. Adam en die mens, het Chris Marie ook gesê, verbond het God die eis gestel, dat die mens om sou dien, sy wil leef. Mooi Chris Marie ook heeltemal reg. En dan hy. Hoe het jy nou weer net het nie reg nie. Die werkverbond is nie met Jesus opgerig nie, maar met Adam. Kyk 'n bietjie daar. Die hand ook weer. Soos wat ons dit nou ook deurgegaan het. Werkverbond op bladsy 79. Tussen God en Adam opgerig was.
het die mens self sy eie middelaar gevind. Nee, het kon hoegenaamd nie uit die mens self wees, dit is 'n plan wat God gemaak het, het ons heel aan die begin gesê vandag, ons kon nergens enige middel vind nie, toch het die middelaar hom deur ons laat vind, met ander woorde, het hom laat vind. God het self neergebuig en die weg na ons gebaan. Het is mooi hoe zulke die antwoord hier gee. Janel, die antwoord, die vraag geantwoord nie. En hy het ook reg, het die mens self sy eie middelaar gevind. Nee, die Heer het hom vir ons gestuur. Baie mooi, Janel. Dis maar het en gesê nee, is reg, Chris Marie, is nie ons wat die middelaar ontvind nie. Andries het dit mooi geantwoord, nee, God voorsien die middelaar, heer sy, ons handelinge met ons. Dan het Mizaan het ook mooi gesê, die middelaar het hom, heer ons, dat vind. Het Mader het dit ook antwoord, heer, nee, God het hom aan ons gegee. Heeltemal reg, Mader, as het hom nie self kon, vind nie. Kom by die kerkgeskiedenis, voordat ons by die ander aktuele vraag kom, wie alleen regeer die kerk? Hier kom Driekus se antwoorde nou ook, waar hy saam met ons van die kerkgeskiedenis pad loop. Christus, hy alleen regeer die kerk. Dit het julle allemaal ook reg, en julle het ook reg, Christus, en hy alleen regeer die kerk, is ook haar antwoord. Welke het het ook heeltemal reg, volgens die Bybel regeer Christus, en hy alleen die kerk, dit het julle allemaal reg, Christus alleen, deur sy woord en gees, het Andries ook geskryf, Jean, Christus alleen regeer die kerk, maar hy gebruik ouderlinge, dat sy regering moet uitvoer, Vader het ook geskrywe, maar hier het ek by jou nou vastgedraai, ek het gesê, jy het syn probleme, want ek sien, lyk my een hele bladsy het nie uitgekom nie, ek het jou antwoorde tot by vraag 7, en dan spring het na, ja, met, ek dink ek het eintlik van jou, week 6, net die eerste bladsy gekry, ek sien hier die ander bladsy, is eintlik nog week 5se, antwoorde wat hom nou net weer deurgekom het. Wat by vraag, ag het julle dit allemaal reg, wat is die taak van ouderlinge, is een predikant ook een ouderling? Het sien hier en daar, is daar iemand van julle wat mens dalk net een regstelling moet maak, en ek moet maar begin hier by Janai, ouderlinge moet Christus regering uitvoer, kry jy die regerende ouderlinge en die lerende ouderlinge. Dit is hoekom een predikant ook niks anders as een ouderling is nie. Dit is een ouderling wat leer, wat klem by die lerende ouderlinge, dis die werk wat predikante moet doen, kry jy die ander ouderlinge wat werk moet regeer, sorg dat alles reg en ordelik geskied, en die lerende en die regerende ouderlinge werk met mekaar saam, daar's twee Griekse woorde, wat ek nou maar net hier vir julle gaan noem, want twee Griekse woorde bring iets van die onderskeid tussen die twee types ouderlinge ook na vore, die presbyteros, die episkopos. Dit is die twee types ouderlinge wat ons kry. Zulke se antwoord ook hierna kyk. Christus regeer deur sy woord en gees, daarvoor gebruik die ouderlinge wat sy regering moet uitvoer, die ouderlinge word volgens Handelinge 14 vers 23 deur die gemeente gekies, dan kom sy by die lerende ouderlinge as sy praat van, sommige ouderlinge kry ook die opdrag om te preek, Paulus noem hulle die ouderlinge, arbei, woord en lee, die kies sê dit ook net so, ja, sy het gesê, die ouderlinge moet Christusse regering uitvoer, ouderling kan ook preek, maar hulle word genoem die ouderlinge wat arbei in woord en leer. Hier sê, sy het eindelijk gesê, die predikant is ook een ouderling. Andries het hier gesê,
Nou by vraag 9, ouderlinge moet die woord van God uitvoer en ander mense help om van God te leer. Dan bereik bring die aspek van geer en leer nog na vore. Misaan het gesê, ouderlinge se taak is om die Here se regering uit te voer. Sommige ouderlinge kry die opdrag om te preek. Dit is nie 'n predikant nie. Dit waar nie, Misaan. Die ouderling wat leer is 'n predikant. Die kant is ook 'n ouderling. En wat ek gedink het, ek net die regstelling moet maak. Chris Marie het gesê, die ouderling help die predikant en hulle maak seker oor feite en sovoorts. Ja, ek dink Chris Marie, ouderlinge is nie maar net daar die predikant, die help nie die predikant saam met die ander ouderlinge aan oor die regering van die kerk, dit wat daar hier moet word. Dis die primêre. Ouderlinge is definitief die daar ter wille van die predikant nie. Ouderlinge en predikante is deur Christus daar gestel. As ons dan nou kom by die vraag 10, wat het met die ouderlingsamp in die ou Christelike kerk gebeur? Dis maar in kort geskryf, hulle het biskoppe geword. Jan het gesê in die plek van die ouderling wat alleen die opdragte van die hoof Christus volgens die woord van God moes uitvoer, daar nou 'n menslike idee van die biskopsampos gevat. Biskop wat met menslike sienswyses sonder die woord begin regeer het. Heeltemal reg, Jan, dit is wat tragiese ding wat gebeur het. Hy het ook gesê die kerk het na keizer Constantijn verval. Mense in die kerk het al meer en meer die mag aan hulle self toegeëien, regering uit die hand van Christus geneem. En dan Zalke en Driekus het ook geskryf, hoe die kerk na keizer Constantijn verval het, plek van die ouderlinge, alleen die opdragte van die hoof Christus volgens die woord van God moes uitvoer, daar nou 'n menslike idee van die biskopsamp posgevat. Biskop wat met menslike sienswyses sonder die woord in geer het. Ek dink die antwoord is hier duidelik, die van julle wat dalk ietsie daar nie reg het nie, as julle dan maar net dit in julle gedagtes en denke sal regstel. Hoe verklaar die paus 16 vers 18? Dit is 'n groot dwaling in die Romeinse kerk, so ons sien hoe die Romeinse kerk dit verklaar. Hulle sien, as Jesus sê, op hierdie rots sal ek my gemeente bou, skou hulle hierdie rots, die Petrus, die mens daar, so word hy dan ook in 'n sekere sin as die eerste paus voorgestel, dat Petrus die fondament van die kerk sou wees. Nou word die paus en daarna alle pause as die direkte opvolger van die apostel Petrus gesien, wat natuurlik nonsens is. Dit gaan nie oor die mens Petrus nie. Die rots gaan oor dit wat as belydenis daar gestel is. Petrus gesê het, U is die Christus, die Seun van die lewende God. Daar die belydenis van Petrus, dit wat hy die waarheid mee omvat, U is die Christus, die Seun van die lewende God. Dis die rots waarop die kerk gebou moet word. En dis hoe hulle die paus, Matteus 16 vers 18, heeltemal verkeerd klaar. Wat beteken die naam paus? Dat is 'n naam wat eintlik skokkend is, want is die woord papa, vader, en as 'n mens dit nie reg gebruik nie, dan is dit eintlik 'n baie gevaarlike woord, want hy kan nie my vader wees, die paus nie. Net een God wat werklik in alles my vader kan wees, gaan rondom die ewige dinge. Ons werklik salig maak, kan net een God wees wat ons vader is. In woorde, wie was die eerste paus volgens die Romeinse siening? Dis dan nou Petrus. Ek weet party van julle het nou geskryf Leo die Grote, nou dit was later nou weer 'n ander groot paus. Die eerste paus volgens die Romeinse siening was dan die apostel Petrus, want hulle het geglo, op hom word die kerk gebou op. Op hom as Petrus, nie op dit wat sy heidnis was, die Christus, die Seun van die lewende God nie.
Waarom het die paus in Rome groter mag in die weste gehad as in die ooste? Dit het maar een politieke kleur ook, hierdie vraag, as ek nou Driekus in hier kan antwoord, dan het Driekus hier geskryf, keizer Constantijn het in Constantinopel gaan woon, daar het die biskop nie veel mag gehad nie. Dit gee die paus van Rome die geleentheid, sy mag in die weste al hoe meer laat geld. Kerk in Constantinopel het hulle biskop verdra dit echter nie, want aan daar kom toe nou een spanning tussen die ooste en die weste, vermeer het hier die verwijdering en later tot de skering tussen die kerk in die weste en die kerk in die ooste gelei. Kerk in die weste, wat wil die kerk met die staat regeer, we praat van een kerkstaat, wat in die ooste die staat gelei met die kerk regeer, dan praat ons daar van een staatskerk. Hele ding rondom een kerkstaat of een staatskerk is wat al hoe groter rol begin speel het. Weste, paus al hoe groter mag gekry, omdat die keizer hoopel gaan bly het en nie meer in Rome gebly het. En op die einde het dan ook tot die skering gelei. Dit is my laatste antwoord hier. Janel het gesê, het nou vraag 9 het sy nie geantwoord nie, vraag 10, die kerk het na keizer Constantijn verval onder die invloed van wereld gekom, hoe verklaar die paus Matteus 16 vers 18? Ek sien jy bloot maar net Matteus 16 vers 18 oorgeskrywe, maar ons moet dit nou dan verklaar, en dan hoop ek ook die verduideliking is nou vir jou duidelik genoeg. Teken die naam paus het jy heeltemal reg. Wie was die eerste paus volgens die Romeinse siening? Ja nie, Leo die Grote nie, maar nou Petrus. Waarom het die paus in Rome groter mag die weste gehad is in die ooste? Ek word gesê sy mag daar so meer geldig daar wees. Sy moet net weer na die antwoorde kyk, Janel. Ek sien hier so hou jy antwoorde dan nou op ook. Ek nie, ek het iets gemis nie, maar ek het nie meer van jou dan ontvang nie. Vraag 15, moet elke individuele mens voor God sy sondes betaal? En hy, nie reg wat jy gesê het nie, jy sê, ja, elke moet vir sy eie sondes betaal en dit moet voor God wees, want daar is net een God. Want jy onthou, ons het nou heel klomp keer al gesê, geen mens kan vir sy eie sondes betaal nie. Moet ons vir God betaal, dan net een wat werkelijk vir ons sondes sou kon betaal. Met ander woorde, nee, ons kan nie vir ons eie sondes betaal nie. Wat het Chris Marie geskrywe? Sy sê, ek dink so ja, nie vir ons sondes betaal. Ja, ons kan nie vir ons eie sondes betaal nie. Jean, of Chris Marie, dit ons duidelik wees, ons kan nie sondes betaal nie. Vader, soos ek sê by jou, sien ek jou goed het te mekaar geloop. Ek sien jou ander antwoorde gaan nou regtig oor week 5 se werk nog. Ek het jou goed verkeerd gestuifel, net nie hier kyk, want die les is goed deurgekom. Maar nie, wat het is maar nie. 5 dagies en al die goedjes, maar net bykie seker maak, jy stuur die echte goed weer. Andries, kijk wat het jy daar geskrywe. Ja, nee, ons maak ons sonde elke dag groter, net God kan vir ons betaal. Mooi Andries, dit is kort regsaam gevat. Die Jean, ons kyk wat in die Jean hier geskrywe, vraag 15, die Jean, by jou het ek ook nou die selle ding, dat die WhatsApp die bladsy het afgesny, die foto het afgesny, met 13 en dan spring hy na 17 toe, maar ek glo hier het reg, sien jy het die boe iets geskryf, maar ek sê dit, ongelukkig, die
dat sy afgesny. Wat is die drie elemente wat 'n verbond vat? Dan kan ek ook hierdie deel nie, die wat nie geantwoord het, die een kant sit. Drie elemente wat 'n verbond bevat is regte en verpligtinge van beide partye. Met ander woorde, is regte verpligtinge wat nagekom moet word. Daar is 'n situasie waarin dit geplaas moet word opgerig teen 'n derde party. Tussen mense is ooreenkomste of verbonde altyd tweesydig. Tussen God en die mens is dit eensydig. Ons praat van die verbond tussen mense is diepleries, maar tussen God en die mens is die verbond monopleries. God stel self sy eise en gee self sy beloftes, terwyl die mens genadiglik betrek word, uitwerking en vrug daarvan. Lucas en Zulke het dan nou reg. Jean, ek dink dis daar jou antwoord wat ek nou wel toch gaan uitmaak, sluit nou weer hierby aan. Word opgerig teenoor 'n vyandige derde party. Bose deel wat afgesny het, word gesoek om iets niets te bereik. As ons sien, jy het wel daai vraag gedeeltelik geantwoord. Rismarie het dit ook, regte en verpligtinge van beide partye word daardeur vasgelê, sluitend by bepaalde situasie, word daar gesoek om iets te bereik, word opgerig, as soos wat die menslike ooreenkomste baie keer werk, is dit teenoor 'n derde vyandige party opgerig. Hoop julle gaan kyk maar weer in die handboek. Dit staan baie mooi in die handboek, die aard van 'n verbond, wat sê 78. Verbond is 'n verbintenis of 'n ooreenkoms tussen twee partye, staan in die handboek. Daar is altyd drie elemente in opgesluit, naamlik regte en verpligtinge van beide partye word vasgelê, word aangesluit by bepaalde situasie of toestand om dit te bereik, word die derde aspek opgerig teenoor 'n vyandige derde party. Dis hoe die ooreenkomste, ons bepalings, buite die Bybelse konteks, ook dis alreeds gewerk het. Wie het in die plek van die eerste verbondshoof nou ons verbondshoof geword? Tweede Adam, Jesus Christus, hy is nou ons hoof, hy die verbondshoof geword. Gaan nou nie julle almal se antwoorde hier voorhou nie, ek dink wie wat dit wel geantwoord het, het dit almal toch wel reg geantwoord. Watter biskop het hom in die 5de eeuw hoor die ander bref? Dit is Leo die Grote. As julle kyk na die kerkgeskiedenisboek, kom ons vandag by die Islam, die vorige les sien ons hoe Leo die Grote hoor die ander bref het. Vraag 19, hoe het die paus teenoor die regering van die staat gestaan? Soos nou daai antwoord kyk op bladsy 32, 33, Duitse keiser in die weste wil sy mag oor die paus handhaaf, hy beywer om vir 'n staatskerk, dit wil sê die staat regeer die kerk, die paus van Rome wil eers 'n kerkstaat hê, wil sê die kerk regeer die staat. 11de eeuw kom dit byvoorbeeld tot openlike uitbarsting tussen keizer Hendrik die 4de, paus Gregorius die 7de, paus Hildebrand. Word hier die hele verloop hier geskryf, die keizer ontslaan die paus, paus spreek op sy beer die banvloek oor die keizer uit, keizer belei sy skuld en gaan staan kaalvoet in die sneeuw en sak en as voor die pause paleis, keizer weer vergewing ontvang, gaan hy terug, gaat weer op sy beer die paus vang. Heeltyd 'n magspel. Wanneer is die paus se mag op die hoogste gewees? 13de eeu met paus Sentius die 3de. Ja, laat maar die Griekes en Zulke dit reg. Ek by Jean. Sy het hom nie geantwoord nie. En by ja, dit is toch nou vraag 20,
kyk nou hier by Chris Marie, Staatskerk of Kerkstaat, het sy geskryf, heeltemal die antwoord op die vraag gewees nie. En, ja, Andries het heeltemal reg in die 13de eeuw, Paus en Innocentius die derde, noem 'n kerel element wat met God, wat God met die Noachitiese verbond beloof het. Andries se antwoord het voorhou dat daar nie weer so 'n groot natuurramp die sonvloed sal plaasvind nie. In hierdie pandemietyd staan hierdie vraag ook vir ons uit, al is hierdie virus hoe erg, is dit iets wat in die natuur, want die virusse is maar deel van die natuur, die vloek in die natuur, sal nooit weer so groot ramp plaasvind soos met die sonvloed nie. Die virus kan ook hoe groot wees, sal nooit weer so groot wees soos met die sonvloed nie. Mizaan het ook geskryf, hy sal die menslike bestaan beskerm, die natuurelemente te beteel. En mooi Mizaan het ook gesê, eenboog, dit het beteken, Heere nie weer een sonvloed sal stuur nie. Anders het ek nou die antwoorde gekry nie, Wilke en Drieke sinne, wel voorgehou. Baie dankie julle, as ek in die begin gesê het, bietjie met gemengde gevoelens, hier is 'n party van julle wat regtig vra, maar sommer net oorgeslaan en uitgelos het. Hy laat besef het, ons kyk nie na die handboek nie, ons kyk ook nie na die video nie. Maar net twee goedjies wat ons vra, kyk na die handboeke, kyk na die video, die meeste van die frase, so antwoorde is in die video ook al reeds gee. As ons by die week kom, ek gaan by Sondag 7, Sondag 8 aansluit vir week 7 se werk. Ek gaan eers kyk na die katechismus, dit is toch maar waar die struktuur van hierdie les saamgestel is. Ons kom by les 7, opskrif daar, ek glo in God, Sondag 7, vraag en antwoord 20. Vraag, word al die mense dan weer deur Christus salig, soos hulle deur Adam verlore gegaan het? Julle ook die gedagtestruktuur daar? Nee, slegs die word salig gemaak, deur 'n ware geloof Christus ingelei word, met ander woorde die wat by hom ingelyf is, al sy weldade aan jou. Is alleen sulke mense wat salig kan word. Dan kom ons by vraag en antwoord 21, sekerlik een van die belangrikste dele in die katechismus is. Het is versigtig om dele uit te sonder, maar hierdie is werkelijk 'n baie belangrike deel. Ons belydenis met die vraag, wat is 'n ware geloof? Nou daar sien julle die gedagtestruktuur al so mooi in twee dele uit een, gaan oor 'n vasstaande kennis en 'n vaste vertroue. Vasstaande kennis gaan oor waardeur ek alles van God in sy woord, waardeur ek alles wat God in sy woord openbaar, vir waar aanvaar. Oor al die dinge wat God in sy woord openbaar, skou ek as die waarheid. Vaar dit as die waarheid, dis die eerste deel van 'n ware geloof, dis 'n vasstaande kennis. Tweede deel van 'n ware geloof is 'n vaste vertroue. Waarop vertrou ons? En wat doen die Heilige Gees in hierdie vertroue in ons? Julle sien daai antwoord val in twee dele uit een. Waarop vertrou ons dat God nie net aan ander nie, maar ook aan my vertroue skenk? Met loutere genade, slegs op grond van die verdienste van Jesus Christus, is daai drie dinge, vergewing van sondes, ewige geregtigheid en saligheid, word ons geskenk en die vaste vertroue het ook 'n ander been, is wat die Heilige Gees in my hart werk. Hoe werk die Heilige Gees dit in my hart? Deur die evangelie. Kom ons kyk na die antwoord soos in die psalmboeke staan, vergelyk julle weer hierdie gedagtestruktuur, dan dink ek kom het val het mooi uit een. Ware geloof is nie alleen 'n vasstaande kennis, waardeur ek alles wat God in sy woord aan ons openbaar het, van waar aanvaar nie, maar ook 'n vaste vertroue, wat die Heilige Gees deur die evangelie in my hart werk, namelijk dat God nie net aan ander nie,
maar ook aan mij uit loutere genade, slechts op grond van die verdienste van Christus, vergeving van sondes, eeuwige gerechtigheid en zaligheid skenk het. Het is een mond vol, maar dit is een vraag wat een mens rechtig eindelijk uit jou kop uit kan leer. Het is so kostbaar, dit wat die katechismus hier voor ons as 'n beleidende antwoord gee. Vaststaande kennis, vaste vertrouwe. Ons kom by die volgende vraag by Sondag 7. Word al die mense, die ene kom, wat moet een Christen glo? Dis die volgende vraag en antwoord 22. Alles wat ons in die evangelie beloof word, is wat ons moet glo. Alles wat met die artikels van ons algemene, ongetwijfelde, christelike geloof, ons in hoofsaak leer. Kijk hoe mooi beskryf katechismus die 12 artikels. 12 artikels wat ook genoem word, die apostoliese geloofsbelijdenis. Dis die algemene, ongetwijfelde, christelike geloof. Dis wat ons moet glo. Alles wat in die evangelie beloof word. Vraag en antwoord 23 by Sondag 7 is die 12 artikels. Dit wat ons elke Sondag eintlik ook bely. Glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van hemel en aarde. En nie heeltemal hier herhaal nie. Hier sien julle hoe hy ook uiteenval. Eers gaan om die eenheid, die Vader, die Seun, die Heilige Gees. Dinge wat die Vader doen, machtige Skepper van hemel en aarde, ons kom by Christus, hoe hy verneder is, ook gaan het om sy verheerliking, die derde dag opgestaan het uit die dood, opgevaar het na die hemel, sit aan die rechterhand van God, die Almachtige Vader, waar vandaan hy sal kom om die lewendes en die dooies te oordeel, as ons sê ek glo in die Heilige Gees, by daar die geloof, kom ons by die geloof dat ek aan die kerk glo, aan die gemeenskap van die heiliges glo, aan die vergeving van sondes glo, aan die opstanding van die lichaam glo, ook glo ek dan aan die ewige lewe wat eendag ons deel sal wees. By die laaste deel van hierdie week se katechismuswerk, hoe word hierdie artikels verdeel, aan oor God die Vader en ons skepping, God die Seun en ons verlossing, God die Heilige Gees in ons heiligmaking, dis hoe dit verdeel word, Sondag 8, les 7 dan ook afsluit, terwyl daar toch net een enige goddelike wese is, waarom praat jy van drie, namelijk die Vader, die Seun en die Heilige Gees, dis in hierdie les ook baie om die drie eenheid, sê ons God het om so in sy woord geopenbaar, hierdie drie onderskeie persone, enige ware, ewige God. Julle ook by die handboek sal kyk, ek het 'n afdruk hiervan gemaak, dit wat nog Athanasius ook gepoog het, iets van die drie eenheid voor te stel, Vader, Seun en Heilige Gees, al drie is God, die Vader is God, en die Seun is God, en die Heilige Gees is God, die Vader is nie die Seun nie, die Seun is op sy eie, die Vader is ook nie die Heilige Gees nie, die Heilige Gees is op sy eie, die Seun is ook nie die Heilige Gees nie, die Heilige Gees is ook nie die Vader nie, die Heilige Gees is ook nie die Seun nie. En hierdie skema van Athanasius, die help ons toch 'n bietjie, alhoewel 'n mens altyd versigtig moet wees om dit wat die verstand eintlik nie kan verklaar nie, skematies voor te stel, maar dit help ons om reg te dink aan die drie eenheid, duidelik dat die Vader God is, dat die Seun God is, en dat die Heilige Gees God is, Vader nie die Seun is nie, die Seun nie die Vader, of die Heilige Gees nie, Gees ook nie die Seun, of die Vader is nie. Kosbaar hierdie skematiese uiteensetting hier, wat ons rondom die drie eenheid kan voorbring. Die vraag by les 7, is daarvan oortuig, al die antwoorde kom uit julle handboek uit, want die vraag dan net in wese vir julle deurgee, voor ons by die kerkgeskiedenis ook kom,
Kan elke mens maar glo wat hy of sy wil en toch maar salig word? Dis is die eerste vraag. Antwoord sal julle kry by bladsy 86, 87, 88. Noem drie verkeerde vorme van geloof. Bedoel ons, wat word bedoel met historiese geloof? Wat word bedoel met tydelike geloof? Wat word bedoel met die wondergeloof? Dan, die einde, wat het ons werkelijk as ons praat van saligmakende geloof? Die vraag, ek noem vier kenmerke van die saligmakende geloof. Sê ons, dis een saak van die hele mens, dis een gave van God, dis nie een voorwaarde nie, maar een middel tot die saligheid, dit gaan om kennis, dit gaan om vertroue, God persoonlik te ken, gemeenskapelik, waar het daar is, dit is die 7 kenmerke van die saligmakende geloof wat opgenoem kan word. Wat word aan ons geskenk op grond van hierdie geloof? As ons nou weer terug gaan net na die Gismus toe, dan sien die mens dit so mooi daar, as die mens sien dat, drie dinge word ook hier vir ons opgenoem, vergeving van sondes, ewige geregtigheid en saligheid, is die dinge wat ons geskenk word op grond van hierdie geloof, daarbo in bladsy 90. Daar kan ons een baie ou, maar ook kort samenvatting van ons geloof kry. Dit is natuurlijk die 12 artikels, wat by sondag 7 ook groot deel van die antwoord is die 12 artikels, daar die algemene, ongetwyfelde, christelike geloof. Hier aan die onderkant van bladsy 90 word baie mooi gesê, wat word bedoel met die algemene of die katholieke, want dis wat die woord katholiek juist beteken, algemeen, word ongetwyfeld genoem, daarmee uit te druk dat het absoluut waar is, temoer 1 met die woord van God en word as sodanig alreeds vir eeuwe erken, dan sien een mens ook dat, vroeë tyd was daar nog nie bybels vir die gewone mense beskikbaar nie, mense kon ook nie lees nie, daarom was hier die kort samenvatting, hulle baie noodzakelik, dit was vir hulle uiters noodzakelik, dit het een hechte band van eenheid gevorm en hulle ook bewaar van die ketterye, wyl het ook een krachtige getuienis teenoor die wereld was. Ook een ander naam vir die 12 artikels, ons kan praat van die apostoliese geloofsbelydenis, ook die algemene ongetwyfelde christelike geloof, wat word daarmee bedoel is die vraag, ons kan spring na vraag 15, openbaar God om as een God, of is hy eintlik in wese drie gode? Kyk na julle antwoord hier, ek hoop niemand het dit verkeerd nie, want baie sleg wees as iemand dit verkeerd het, is Jesus Christus ook God? Heerlik, om ons die skrifbewys ook daarvoor gee, Heilige Gees ook waarlik God, ja, kom ons daar ook bietjie meer uitgebreid wil antwoord, wie van hierdie drie was eerste? Ook julle antwoord inwag daaroor, sonder dat ek nou een antwoord gaan gee, dan, wat vir my ook belangrik is, en ek dink vir julle moet dit ook iets wees wat uitstaan, dat ons die ander belydenisskrifte ook vergelyk, wat ter ander plekke in die belydenisskrifte word daar oor die geloof gehandel, en vraag 20, kan ons die drie eenheid werkelijk met ons verstand verklaar? Die laaste vraag, is het reg om te sê dat God een in wese is, onderskei kan word in drie persone? Ek sien uit om te sien wat julle daar ook kan antwoord. Ons net kom by die kerkgeskiedenis vir hierdie week, is les 7, opskrif daar, die monster uit die woestyn, die islam. Nou, dit is nou maar groot godsdienst vandag in die wereld. Miskien het hier die kaart van die christendom vir julle wys, voordat die islam wereld ingeneem het, julle sien die ruite gedeeltes, vir dit wat ons ook blokkies maak, is allemaal werkelijk christelike gebiede gewees. Daar waar stippellyne is, sien nie baie stippellyne nie, maar dit was plekke wat semi-christelik was. Dan die skynstreep gedeeltes was gedeeltes wat nou nog glad nie christelik was nie. Dit is hoe die wêreldkaart
terme van godsdienst gelyk het voor die komst van die islam. Mense op die kaart duidelik kan aflei is dat groot dele van die wereld was werkelijk christelijk geword in die geschiedenis na keizer Constantijn, soos wat julle nou ook weet. Ek sien die stippelijne is eigenlijk meer in Engeland en Skotland, maar sien ek toch nou duidelik stippelijne, gebiede wat semi-christelijk is. Toch, Ierland is nou weer klein strepe wat daarop dui dat dit was nog nie, nie christelijk daai tyd nie. Stippelijne lyk my hoofsaaklik in Engeland, Skotland, die blokkies groot gedeeltes. Blauw gedeeltes is natuurlijk die see. Afrika, Egypte is ook gebiede wat semi-christelijk was. Ons weet, ons het al een keer oor Augustinus ook gehandel. Die man wat ons as Christen uit Afrika herken. Dis hoe die Christendom plus minus 630 na Christus voor die komst van die islam uitgesien het. As ons nou kom by die kerkgeskiedenis, wie was die stichter van die islam godsdienst? Uit lang nadat Christus al opgevaar het, eers in 570 word daar een man in Arabië gebore, namelijk Mohammed. Hy is die stichter van die nieuwe fanatieke godsdienst, die islam. Met wat er godsdienst is, die islam, een samenvoeging. Ons besef dat hulle is mense wat eintlik iets van Christus wil erken, maar om nie as profeet wil erken nie. Volgens die Koran is Mohammed Allah se grootste profeet. Hulle bely ook nie die eenheid, die drie eenheid, soos wat ons nou vandag en besonder by les 7 dit uit die sonde leer of die Bybel wou leer nie. Hulle sê daar is net een God en sy naam is Allah en Mohammed is sy profeet. Allah is die grootste profeet, beter as Jezus, word Jezus as profeet erken, maar hy is nie God, ook nie vir die islam, een middelaar nie, daar is dus geen kruis, dood of opstanding nie, islam as godsdienst ontstaan as een samenvoeging of een mengsel, joodse, valse, christelike en heidense idees. Koran is die islamse boek waarin die godsdienst opgeskryf is, volgelinge van die van islam word, moslems genoem, dit is een naam wat ons nou goed ken, die naming moslims. My kamera het nou vastgehaak, is amper klaar, die vijf pilare van die islam in praktijk, daarna kyk, wie is die god van die islam, en wat is het kort hulle leer het, in ter lande is die islam vandag nog baie sterk, daarna ook kyk, het was die kruistochte, onderkant van bladsy 36, boekant van bladsy 37, kyk ook daarna, wat was die nadele van die kruistochte vir die ware kerk. Ek sien my, ons batterij is ek nou pap, dus kom die camera nou nie meer wat werk nie. Dis die werk vir hierdie week, hoop die klank kom nog steeds deur, hoop dit sal nog deurkom, kom ons dan die weekse werk met afsluit en baie sterkte vir julle. Vader wat in die hemel is, ons dankie dat ons weer andermaal so word onderrig kon word. Mag jy gee dat ons hier met mekaar ook gedeel het, dat ons met mekaar ook vorentoe mag deel, dat het vir ons een groot betekenis mag wees, dat ook met groot erns hier aan aandag sal gee. Ons vraag dit van u, Jesus se naam.